skotse pastoor het in Tweede Wêreldoorlog by 'n soldaat gekom wat besig was om dood te gaan. Die soldaat se vraag aan die pastoor was gewees: beloof my dat God soos Jesus is. Sy vrees was dat dit God die Vader gaan oordeel en God die Vader boekhou van die kwaad en God die Vader hom gaan straf as hy verkeerd gedoen het. En sy hoop was dat die Vader soos Jesus is. Jesus wat die kindertjies na hom te laat kom het. Jesus wat vir mense gesê het, ek vergewe jou. Jesus wat met tollenaars en sondaars gemeng het en saam met hulle geëet het en hulle aanvaar het naby hom. En sy wens was dat God soos hierdie Jesus is. Die wonderlik is dat Jesus self gesê het, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. God die Vader is soos wat ek is, soos wat Jesus is. En daardie Jesus bly dieselfde. Die Jesus van die Bybel, Jesus wat ons in die Bybel leer ken, die Jesus wat nie vir mense sê, weet jy hoe sleg jy is, weet jy hoeveel sondes jy het, jy gaan gestraf word vir alles nie. Maar Jesus wat sê, ek vergewe jou, volg my, kom na my toe, almal wat moeg is. Laat die kindertjies na my toe kom. Daar Jesus is vandag dieselfde, en hy is in ons, en dit is hoe God is. En dit is die troos. Die troos is dat ek kan die Bybel lees, en ek kan Jesus leer ken, soos wat hy in die Bybel homself openbaar, ek kan weet dat hy vandag dieselfde is, en dat hy vir altyd so gaan wees. Wanneer ek dood gaan, na my dood, wanneer ek weer lewendig word, op die nuwe wêreld, gaan Jesus die Jesus wees, soos wat die Bybel hom vir my leer. En soos wat die Bybel my leer, hoe Jesus is, so is God die Vader, so is die Heilige Gees. Onthou ek en jy nog hoe Jesus is. Ervaar ons hom nog soos wat hy in die Bybel homself aan ons openbaar. Lewe ons nog met die selfde Jesus wat gister en vandag tot in ewigheid dieselfde is. Here God, dankie dat u nie verander nie. Dankie dat u 'n God van liefde en genade is. Dankie dat u 'n God is wat na ons toe kom, wat u self gee om te versoen, om die verhouding te herstel. Dankie dat u 'n God is wat u self gee om sonde te oorwin, sodat ons saam met u en in u kan lewe. Dat u dieselfde God is wat ons u kinders maak. Dankie dat ons u kan leer ken uit die Bybel uit en ek kan weet dat u steeds dieselfde is as wat u 2000 jaar terug was. Dat dieselfde sal bly vir altyd. Leer my, help my om daaruit te lewe. Amen.